Hallo van uit Plettenberg Baai uit. In hierdie video gaan ons julle wys ons kuier in die vlug. Die vlug is op die Prins Albert Pas. Dort bly omtrent net 40 se maatjies op die vlug bly en sy het ons genooi om by hulle te gaan kyk. Thank you.
en weer gaan slapen en die volgende dag weer terug gereed.